Goeiemôre almal. Dit is vandag Woensdag 22 April en hierdie week lees ek vir ons 'n paar tekste waar ons God sien as 'n herder. Vandag lees ek vir ons Esegiel 34 vers 11 tot 12. So sê die Here my God: Ek sal self my kleinvee soek en na hulle omsien. Soos 'n herder omsien na die kleinvee wat uit sy trop verstrooi raak, so sal ek omsien na my kleinvee en hulle red uit al die plekke waarin hulle verstrooi is op daardie donker oordeelsdag. Hier, deur die woorde van die profeet Esegiel, sien ons die karakter van God as 'n herder baie helder raak. Hy los nie sy skape nie. Selfs wanneer hulle afdwaal, wegraak of wegloop, gaan hy agter hulle aan. Ek dink hierdie is 'n baie belangrike ding om te onthou. God los ons nooit alleen nie. Selfs wanneer ons afdwaal in ons geloof, in ons vertroue, in ons verhouding met hom, is God die een wat sy hand na ons toe uitsteek en ons weer nader aan hom trek. Dit is vir ons goeie nuus. Hy soek jou nes jy is. Kom ons bid saam. Here, dankie dat U ons nie los wanneer ons afdwaal nie. Dankie dat U ons soek en terugbring na U toe. Help ons om U stem te hoor wanneer U ons roep. Here, trek ons nader aan U hart. Amen.